Goeiedag, is Vrydag en onthou, in die begin van die week het ek vir jou gesê, op Vrydag gaan ek vir jou sê, wat het ek vir jou gesê hierdie week? Ek het gesê, kom ons leef uit die waarheid. God se woord leer vir ons vier eenvoudige, maar diep waarhede. Eerstens is, sy woord is die waarheid. Ons gevoelens verander gedurig. Vandag voel ek sterk, môre voel ek moedeloos en swak. Maar God se woord sny deur ons wanpersepsies en dit herinner ons wie ons werklik is. Nie mislukkings nie, maar oorwinnaars in Christus. Tweedens, bewaak jou hart, want binne in ons leef elke dag wys ons reaksies, woorde en ons houdings wat binne in ons aangaan. Daarom nooi God ons om ons harte doelbewus te vul met dankbaarheid, vergifnis en geloof en nie met bitterheid, vrees of ongeloof nie. Derdens het ek vir jou gesê, jy leef in 'n posisie van genade. Deur Jesus is jy nie meer veroordeel nie, maar is jy aanvaar. Jy hoef nie God se guns te verdien nie, jy mag dit verwag. Jou toekoms word nie bepaal deur jou verlede of jou omstandighede nie, maar deur God, wat God van jou sê. En laastens, selfs die dood het verander. Vir iemand wat aan Christus behoort, is dit nie die einde nie, maar dit is net 'n poort na die volle lewe by hom. Daarom kan ons vandag met vrede leef. Ons behoort nou reeds aan hom en vir ewig ook. So leef ons nie uit wat ons voel nie, ook nie uit wat ons vrees nie, maar uit wat waar is. God se woord bepaal ons hart, ons verwagtinge, ons hoop in lewe en in sterwe. Kom ons bid saam. Here, help my om elke dag uit u waarheid te leef, met 'n bewaakte hart, 'n vaste hoop en 'n vrede wat nie deur omstandighede bepaal word nie. Amen.